Goeiemôre Graad 11. Ek kyk so 'n bietjie na hersiening oor kwartaal 2 se werk vandag. Dit sal ook huiswerk wees. Julle sal so 'n paar vrae om te doen wat ons dan in die volgende les weer sal bespreek. As ons kyk na die eerste vraag, dit is ABC vraag. So asseblief, ek gaan nou saam met jou deurgaan, maar asseblief doen jou huiswerk vir my deegliks. Een van die volgende is deel van die faktore wat die pryselastisiteit van vraag bepaal, die beskikbaarheid van natuurlike hulpbronne, kapitaalgoedere, tyd en verhoging in risiko, die bevrediging wat verkry word deur die gebruik van goedere en dienste staan bekend as skaarsheid, nuts, geleentheidskoste of noodsaaklikhede. Hoe groter die gedeelte van die verbruiker se inkomste wat spandeer word aan 'n produk, hoe meer sal die prys elasties, onelasties, eenheidselasties of perfek onelasties vir vraag daarvoor wees. Mark, absolute of basiese relatiewe prys is die verhouding tussen die prys van die produk en die prys van ander produkte. Die vraagkurwe van monopolistiese mededinging is A, horisontaal, B, vertikaal, C, opwaarts neigend of D, opwaarts neigend. 1.1.6, die inkomste per eenheid verkoop staan bekend as gemiddelde koste, marginale koste, of marginale inkomste, marginale koste en gemiddelde inkomste. Watse ene sal julle sê is reg. 1.1.7, besigheid wat minder insette gebruik om op dieselfde vlak te produseer as voorheen is bekend as A, skaalvoordele, B, kompeterende voordeel, C, geleentheidskoste of D, globale geleentheid. Die laaste vraag hier, die mark waar finale goedere en dienste wat plaaslik vervaardig is, verkoop word aan verbruikers is die A, geldmark, B, goedere mark, C, internasionale mark of D, finansiële mark. Dan kyk ons na paskolom A by B, 1.2.1, skaarste, wat beteken skaarste? Kryselastisiteit van vraag, wat in kolom B vir pas die beste daarby. 1.2.3, onvolmaakte markte, 1.2.4, prysoorlog, 5, patent, 6, oorhoofse koste, 7, totale koste en 8, dis ekonomie van skaal. Dan kyk ons na terme, 1.3.1, 'n tipe van elastisiteit, wanneer die verandering precies dieselfde is, as 'n verandering in die hoeveelheid gevraag, gaan kyk asseblief na jou vorige werk wat ons gedoen het, dit was daarin gewees. 1.3.2, bepaling van die verbruiker se optrede deur die verandering in inkomste. 1.3.3, die hoeveelheid kliënte wat een besigheid toegang het tot in verhouding met ander besighede in die mark. 1.3.4, produkte is nie identies of soortgelyk aan enige ander produk nie, maar met klein verskille. Die verandering in totale inkomste, wanneer 'n addisionele eenheid van die produk verkoop word. 1.3.6, koste of voordeel van goedere of dienste, wat die verandering in prys van 'n derde by ignoreer. Okay, dan kyk ons na die volgende vraag. 2.1.1 gee twee voorbeelde van normale goedere. 2.1.2, watter pryselastisiteit sal 'n aanbodkurwe hê as dit die horisontale as kruis? Dan lees die artikel hieronder en beantwoord die vraag wat volg. Taxis versus Uber, substituïte of komplemente. Taxibestuurders, ons wil hê Uber moet totaal geskraap word. Okay, metrotaxi bestuurders sê Uber bestuurders werk teen laer pryse en dit maak hulle besigheid dood. Terwyl die Gautengse vervoerdepartement sê dit reguleer Uber bestuurders om te verseker dat hulle op 'n wettige en billike wyse besigheid doen. Sê ontevrede metrotaxi bestuurders, hulle wil die diens heeltemal afgestel hê.
Vroeger het die bestuurders hulle motors buiten die kantore van die departement in die middestad geparkeer en hulle is gesien waar hulle die vervoer LIK Ismail Wadi uit die gebouw gejaag het. Wadi het aangekondig dat Uber bestuurders nou onder diezelfde voorwaardes geregistreer en gelicensieer sou word as die metertaxi bestuurders. Hy sê die departement het besluit om Uber te reguleer en wettig en te wettig om die voortbestaan van die diens op 'n wettige, toekomstigbare en moderne vervoerbedryf te verseker. Dit is 'n nuwe soort diens wat in die openbare belang is en ons is gereed om dit te reguleer. 2.2.1 Is Uber 'n substituut of 'n komplement vir metrotaksies? 2.2.2 Hoe is die Gautengse vervoerdepartement van plan om die hoeveelheid Uber-taksies in Gauteng te beheer? 2.2.3 Wat is 'n substituut goed? 2.2.4 Hoekom sal die taxi gebruiker voordeel trek wanneer Uber taxis die mark betree? En 2.2.5 teken 'n benoemde grafiek wat sal wys wat gebeur met die vraagkurwe van meter taxis as die prys van Uber taxis daal. Nou kyk ons na die volgende. Gee twee faktore wat die pryselastisiteit van aanbod beïnvloed. Hoe sal 'n verhoging in die kapitaal wat in die langtermyn gebruik word, die besigheid bevoordeel? Bestudeer die grafieke hieronder en beantwoord die vraag wat volg. Watter prent verteenwoordig 'n perfek onelastiese pryselastisiteit van vraag? Dit nou print A of print B, verduidelik elasticiteit van vraag volledig. Hoekom is die verandering in die hoeveelheid gevraag groter as die verandering in die prys van print B? Sê vir my, hoekom is dit so? En dan bereken die prys elasticiteit van die vraag vir print B. Toon alle berekeninge. So gaan werk uit, wat is die verskil tussen die hoeveelheid gevraag en die hoeveelheid in prys en sit dit dan bo op mekaar. 2.4 onderskei tussen winsmaksimering en inkomste maksimering as doelwitte van 'n besigheid. 2.5 op watter manier sal kennis oor prys elastisiteit van vraag die entrepreneur help om 'n besluit te neem om sy winsvlakke aan te pas? Dan die laaste vraag is 'n lang vraag. Bespreek met behulp van grafieke die volgende korttermyn ewewigsposisies vir 'n volmaakte mark. Vir 10 punte ekonomiese wins, 8 punte ekonomiese verlies, 8 punte normale wins en dan ook addisioneel hoe suksesvol sal 'n oliegebied wees om sy markaandeel te vergroot deur die prys van die produk te verhoog. Baie dankie graad 11, julle moet 'n lekker dag verder hê. Maak asseblief seker dat julle vir my die werk wat ek met jou bespreek het nou sal doen. In jou skrif maak seker dat jy jou handboek uit het en dat jy die werk wat ons al reeds gedoen het op die slides ook by jou het om jou te help met die vraag wat ek jou gegee het. Doen dit asseblief, dit is die enigste vorm van of enigste manier hoe jy jouself kan kontroleer of jy die werk verstaan of jy gemaklik is met die werk en of daar dalk iets is wat jy nog nie verstaan nie. So asseblief, dit is baie belangrik dat jy die werk sal doen. Al is dit partykeer goed wat jy 2 of 3 keer nou al gedoen het, hou dit aan doen. Onthou, hoe meer jy van een ding doen, hoe makliker gaan dit vir jou wees tydens eksamen. So ja, baie dankie, jy moet 'n lekker dag verder hê. Totsiens.